Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is by les 6: Die getwee gety is. Ons geheteks is in Jesaja 40 vers 8. Die gras verdor, die boom verwelk, maar die woord van ons God hou stand in ewigheid. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader dat U woord vir ewig hou. Dankie Here dat U ons seën met insig en wysheid. Ek vra dat U met hierdie Bybelstudie sal wees sodat ons so kan luister vir U woord en dat U Heilige Gees met ons teenwoordig sal wees. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Woensdag die 8ste Mei. Die twee getuies word opgewek Openbaring 11 vers 11 lees En na die 3 en 'n half dag het 'n gees van die lewe uit God in hulle ingegaan en hulle het op hul voete gaan staan en 'n groot vrees het geval op die wat hulle aanskou het. Aan die einde van die Franse revolusie het 'n geweldige herlewing plaasgevind en daar was 'n groot vrees onder diegene waar die lewende krag van God in die woord begin sien het. Hierdie tyd was geteken deur die opkomende bewusheid van die herleefte krag van die woord van God wat weer lewendig geword het. In die laat 18de eeu het God manne en vroue opgewek wat toegewy was om die evangelie na alle uithoeke van die wêreld te bring. William Carey is 'n uitstekende voorbeeld hiervan. Hait na Indië gereis en die Bybel in talle Indiese tale vertaal om die boodskap vinnig te versprei. Hierdie sendelinge is aangedryf deur die krag van die woord van God en het 'n wêreldwyye beweging van sendingwerk in die lewe geroep. Hierdie wêreldwyse sendingpogings was nie toevallig nie. Die lewende woord van God, alhoewel dit vir 'n tydperk as dood beskou mag wees, het nog steeds lewendig in die harte van gelowiges gebly. Soos Openbaring se profeesie voorspel het, het hierdie woord weer in die harte van mense begin brand en 'n vuur van sendingwerk aangewakker wat die wêreld oorgespoel het. Ellen White skryf in Die Groot Stryd op bladsy 288 die volgende: Die God Leonard Voltaire het eenmaal op 'n een groot praterige wyse gesê Ek is al moeg daarvan om te hoor dat die Christelike godsdiens deur 12 manne gestig is. Ek sal bewys dat daar maar een man nodig is om dit tot nie te maak. Meer as 'n eeu en 'n half het sedert daardie tyd verloop. Miljoene het deelgeneem aan die oorlog teen die Bybel. Maar in plaas van dat dit vernietig was, is daar waar daar in Voltaire se tyd 'n 100 was, nou 10000. Ja onder die duisende eksemplare van die boek van God. Een van die vroeë hervormers het gesê: "Spreekende van die Christelike Kerk, die Bybel is 'n aambeeld waarop baie hamers reeds versluit is." Psalom 119 vers 89 sê: "Vir ewig, o Here, staan U woord vas in die hemele." God se woord mag dalk aangeval of onderdruk word, Maar dit sal nooit uitgewis word nie. Selfs mense wat hulself as Christene bely, kan soms die outoriteit van die woord ondermyn deur dele daarvan in twyfel te trek of deur die menslike element in die skrif so te beklemtoon dat die goddelike aard daarvan verlore gaan en God se waarheid geskend word. Dit is belangrik om nie deur sulke aanvalle op die woord van God verlei te word nie. Die woord bly steeds lewendig en spreek tot die harte van mense. Dit bring lewe aan diegene wat bereid is om daarna te luister en dit te gehoorsaam. Laat ons dus altyd gereed wees om na die woord van God te luister en sy leringe te volg, want dit is 'n bron van lewe en waarheid vir almal wat dit ontvang. Kom ons bid saam. Gemoeso fadder, weer eens baie dankie vir u woord. Dankie dat ons dit kan bestudeer, dat ons dit kan inneem en dat ons nooit 'n antwoord sal nie sal kry nie. Dankie Here dat u woord die antwoord vir alles is, dat u waarheid voldoende is vir elke vraag. Ek bid Here dat U ons sal help om U woord te bewaar en ons sal help om dit te onthou sodat dit op ons harte geskryf word sodat wanneer ons in vervolg kom sal gereed wees daarvoor ek bid dit in Jesus naam amen baie dankie dat jy ingeskakel het tot volgende keer godsryke seën